Alhoewel die toneelstuk amper gaan oor Langehoven, gaan dit eintlik meer oor die mense wat vir hom lief was, hierdie 3 vrouens wat lief was vir hom. En dit is 'n geskiedenis wat ons nie regtig ken nie. So dit was baie interessant om so 'n bietjie te delf in hierdie geskiedenis in van Langenhoof se geheime lewe. Ek is mal oor museums en ek stel belang in Afrikaans as taal, want dit is vir my 'n vreeslike 'n taal wat elke persoon wat die taal praat, kan hulle self op die taal stempel. Dit is nie wat jy eintlik in Engels kan doen nie, want dit is 'n baie formele taal. So ek is mal oor Afrikaans want dit is meer soos jazz. En is hierdie groot gees, is die groot man van Afrikaans, maar om met hom om te gaan met sagtheid is nogal iets vars vir my en ek dink die mense verwag dit nie. Ek is mal oor hierdie vrouens wat lief is vir hierdie man wat verskriklik mooi skryf en partykeer soos 'n troukoek skryf hy vir hulle en hulle is albei lief vir hom. En wat gaan aan in daai huis? Wat het gebeur? En toe dink ek is nou lekker vir 'n komedie en ook vir mense 'n bietjie na vore toe te bring die geskiedenis. En dan die mense wat vergeet is in die geskiedenis, soos Sarah Carolus. En toe begin Sarah met my praat. En toe begin die ander met my praat, Sarah Goldblatt en dan ook Vroutjie en Langehoven in die agtergrond en ek lees weer alles van Langehoven en probeer dit in konteks sit. En die ander vrou, hulle was albei baie slim vrouens, baie geleerde vrouens. Hulle kon albei 'n hele paar tale gepraat het. So dit is my nogal interessant dat hy homself omring het met hierdie eintlik 2 baie dinamiese vrouens. Mense moet kom kyk net om te sien hoe mense in vrede kan lewe in chaos. Want die man het klomp dinge veroorsaak en almal het 'n gevoelens oor goed, maar almal beskerm hom. En om net te besef wat alles ingesit word vir die man om soos 'n man te voel. Wat met subtext ingesit word vir Afrikaans om soos 'n man te voel. Wat is 'n quote van jou, Michelle? Die toets van 'n man is hoeveel daar nodig is om hom te laat lieg. Verstaan?